Die wag is oor. Dankie aan almal wat in die kombuis gewoel het en resepte ingestuur het. Hier is dit, Pasella se eerste tuiskok finalis. Maar onthou, die kompetisie is steeds oop vir inskrywings. Hallo, ek is Estelle Johnson. Baie welkom hier by my huis. Ek's 'n aktiewe blogger. Ek het so 'n passie om my idees en kos maak met mense te deel en soveel te meer as ek dit vir hulle kan demonstreer, en my liefde vir kos maak het meer begin met my liefde vir soet en vir sjokolade, en die twee het ergens mekaar se paaie gekruis. Die drie soetbestanddele wat ek definitief nooit sonder kan gaan nie, is definitief kondensmelk, kakao en vanille. Die resep wat ek vandag gaan maak, is heerlike veerlig vlaaskywe. Die teksture is lekker, die broskors en dan die dekadente vla en karamel in die middel. My eerste stapie is voorverhit jou oond op 220 grade Celsius en dan trek jy jou oondbakplaat met folie oor. Onthou net om die blinkkant van die folie na onder te wys, want die blaardeeg brand baie maklik vas. Nou rol ek die blaardeeg uit en dan druk jy die blaardeeg met vormpies uit. Volgende pak jy die vormpies op die oondpan uit en dan smeer jy die vormpies met 'n klein bietjie melk aan albei kante. Plaas dan jou uitgesnyde of gedrukte vormpies in die oond vir ongeveer so 15 minute en draai dit om en vir nog so 5 minute aan die ander kant. Volgende klits ek die melk, vlaapoeier, suiker, vanille en jou eiergele bymekaar. Plaas dan nou jou kastrol op die stoof en roer vir ongeveer so 25 minute totdat hy lekker dik is. Volgende gooi jy jou vanille by, roer deeglik en dan haal jy dit van die stoof af. Ek het my vla reeds in die yskas geberre oornag, sodat dit nie loperig is oor die warm blaardeeg nie. Voeg nou die suurlemoensap by die versiersuiker en roer tot medium dikte. Na ongeveer so 20 minute haal die ligbruin gebakte blaardeeg uit die oond uit, smeer die een helfte met gekookte kondensmelk en die ander helfte met vla. Laastens plaas 'n gekookte kondensmelkhartjie met 'n vlaahartjie bo op mekaar en versier met die versiersel. So reg uit die punt van my hart, my vinnige veerlig vlaaskywe. Dit lyk verruklik. Onthou, Pasella kook saam met Woolworths en jy kan ook.